Goeiedag alkeen. Heinrich Bester weer hier. Vandag wil ek met u so gedagte kom wissel oor beleefvryheid. Nou om vryheid te beleef, dan beteken dit ook so vir my dat ek is vry van bande, van slawerny. 'n Baie belangrike paar punte wat ek wil opnoem net dat jy tog maar net jouself kan ondersoek dis dinge wat my help in die lewe ek het nog baie om te groei ek maak baie foute maar hierdie is vir my wat my help dis dinge wat my deur die lewe dra die jou eerste ene is soek God eerste vriende ons ken nou die skrifgedeelte Matteus 6:33 wat sê soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Dit is prioriteit daai wat eerste in ons lewens in lewenstyl moet wees nie sodat God iets vir ons kan byvoeg nie. Maar dit moet kan wees om die hart van die Vader te verstaan. God wil homself aan my en jou openbaar. Dit is wat hy alreeds van die begin van Genesis het hy dit kom doen. Hy het familie gesoek. Met wie hy kan fellowship, soos ons dan in Engels sê. Soek God eerste ken binnekamerverhouding. Weet wat dit beteken om verhouding te kan hê met die Heilige Gees soos wat die boeke van Johannes vir ons ook verduidelik. Dis die eerste gedagte. As jy in vryheid wil leef, ken God eerste. Stel hom eerste in jou lewe. Binne kamerverhouding. Die die tweede ding wat 'n baie belangrike punt is, is die kwessie van om liefde te ken. Ongelukkig is dit so dat 'n mens deur fases van jou lewe gaan van kinderjare af en as jy nooit geleer was wat goddelike liefde is nie dan is daar 'n groot moontlikheid dat jy presies dieselfde gedragspatrone ook maar gaan openbaar Wanneer ons nie geleer is rondom die feit van goddelike liefde nie, maar wanneer ons in Christus is, is ons veronderstel om juis deur God eerste te stel, kan ons dan hierdie verhouding beter verstaan. En ek wil 'n skrifgedeelte vir kort hierdan, 1 Korintiërs 16 vers 14 wat sê: "Laat alles in liefde geskied om dit so te stel." Alles Wat ook al ek en jy doen in hierdie samelewing dink jy sit God eerste dan sit jy die liefde in plek tot daar waar jy dan nou gaan wees om dit God eerste is. Die liefde weet ons, ek praat baie oor dit, is daai woordjie agape en Die een groot ding is rondom die Here jou God lief hê, jou naaste soos jouself, met ander woorde jou naaste is laaste. Is eers God, dan jouself, dan jou naaste. Maar as die skrif dan vir my verduidelik agape jou naaste. Wees lief vir jou naaste. En jy kan nie jou naaste lief hê nie. Dan is daar 'n probleem met jou liefde teenoor die eerste die verhouding met God. Ware liefde word gebore vanuit die verhouding met God. En ek kan vir baie staaltjies vertel baie met baie mense se lewens met wek gedeel het en so aan. Wanneer jy dinge gaan terugneem na die probleem van haat, dan gaan dit terug na die eerste liefde wat nie geken word nie. Maar netemin die derde punt vir 'n lewe van vryheid is vergewe mekaar. Dit is die mees belangrikste stap as jy alreeds in Christus is, is om te kan vergewe. Die Matteus 6 is baie duidelik vers 14 en 15, jy kan dit gaan lees. Wat die skrif my sê dat Ek moet die mense hulle oortredinge vergewe sodat my hemelse Vader my ook kan vergewe. Dis maklik om dit te sê. Maar wanneer die probleem kom, wanneer agape nie in plek is nie. Dan wie wat ook al teenoor jou doen, watter sonde teenoor jou gedoen is of hartseer teenoor jou gedoen is, jy gaan nie aan daai kant praat nou nie. Maar dit is daar waar ek en jy moet bereid kan wees om God weer eers te daar te sit sodat agape jou buurman om dit so te sê te kan leef sodat vergifnis daar is. Maar die hartseer is vers 15 sê vir my dat as jy nie jou naaste kan vergewe nie kan God jou ook nie vergewe nie. Jy sien vryheid begin met God eers. As ek en jy nie bereid is om God eerste te stel nie, dit is daar waar ek en jy mense nie sal vergewe vir nie. Daar waar jy gaan sê ek haat hulle. Ek hoop hulle gaan dood. Ek wil hulle nie weer sien nie. Ek wil niks van hulle hoor nie. Ek skryf hulle af. Dit is nie God eerste nie. En nog minder is agape teenwoordig. Hoekom? Want jy kan nie vergewe nie gifnis is die hartsklop van die vader want die vader het jou vergewe sodat ek en jy verhouding met hom kan hê. Ja, ons het 'n stryd wanneer mense ons seermaak. Ek weet. Ek was ook daar, ek ken dit. Maar my verhouding met God het verbeter. My verhouding met God het verdiep sodat ek sekerre dinge kon snap rondom die aspek van God se vergifnis teenoor my. Dan laastens wil ek net hierdie gedeelte vir u gee. Nommer 4. Lewe eenvoudig. As u regtig waar 'n lewe in Christus wil geniet, vriend, vriendin, lewe eenvoudig. Moenie jouself forceer om die beste van dit die hoogste van dat en die duurste van dit en die duurste van dat op hierdie aarde te wil bekom nie. Ek kan vir julle een ding sê weer eens met my ondervinding deur die lewe. Die feit is mense wat in 'n probleme sit, wat hulle nie hulle eie situasies meer kan deel nie of dinge kan behartig nie, gaan weer terug daartoe dat 'n nie en eenvoudige lewe, een rustige lewe in God is nie. En ek kan dit vir u verklaar deur die skrif. Ek wil vir u hierdie skrifgedeelte lees da. 1 Tessalonisense 4 vers 11 sê vir my, rustige lewe en eie sake behartig. Dis wat God wil hê. God wil hê ek en jy moet 'n kalmte kan hê, rustige lewe te kan hê, sodat wanneer daar 'n probleem kom, is God eerste daar. Die liefde is daar, die vergifnis is daar. Jy lewe eenvoudig en deur dit kan jy jou sake behandel. Dit is lewe daai van 'n een eenvoudige lewe om vryheid te kan geniet sonder die bande van slawerny. So, ek sluit hiermee af. Sit God eerste. Gry jou lewens lewe goddelik in perspektief kry dit daai en kry ook jou lewe in vergifnis reg sodat jy ook 'n lewe kan hanteer of handhaaf waarheen eenvoudigheid leef sodat jy gemaklik jou eie probleme onder die leiding van die Heilige Gees kan sorteer mag God u seën groete